Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons. Ons is besig om te kyk na Jesus se woorde direk aan elkeen van ons. En ons is hier in Johannes 10 vir die volgende paar dae. En iets van Jesus wat sê ek is die goeie herder. Iets van Psalm 23. Ek is die goeie herder, ek kyk na jou, ek versorg jou. Maar Jesus vat Psalm 23 so 'n bietjie verder. En hy maak het persoonlik van, hoe is hy die goeie herder? Hoor byvoorbeeld vers 7 in Johannes 10, hy sê, toe het Jesus weer 'n keer gesê, ek verseker julle, ek is die deur vir die skape. Hierdie is daai waar Jesus sê, ek is die hek, ek is die deur, en jy gaan deur my en jy kom deur my. En die hele vergelyking van die bose, die vyand, spring oor die muur en breek in by die skape en steel en manipuleer, maar Jesus, die weg, die waarheid, die deur, staan en roep jou by die naam. En hy werk, kan ek sê, decent met jou, hy werk mooi met jou, en hy begelei jou, en hy sê, ek is die deur, jy werk met my, ek is ook die deur na die Vader toe, ek is die deur na die lewe toe, ek is die antwoord. So, Jesus staan reg voor jou, en hy sê vir jou, dit waarna jy soek, is deur my. Deur in my in te kom, deur 'n verhouding met my te hê, deur elke dag tyd met my te spandeer. Jesus is die deur waarna ons almal soek, die geleentheid, die sleutel, die volgende opportunity. Is alles in Jesus. So wat van jy neem hom aan as die deur in jou lewe en jy stap die lewe binne saam met hom. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se duidelike woorde. Hy staan reg voor ons en sê, alles waarna jy soek is hier, binne my, deur my. Ek is daar die deur, deur na die Vader, deur na die lewe, deur na vergifnis. Ek is die deur van alles waarna jy soek. Ek is daai sleutel. En neem my aan, vat my in jou lewe in. Dankie daarvoor, Jesus, ons neem U aan. Ons wil 'n verhouding met U hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.